Vriende, goeiemôre. Dinsdag 19 Oktober, Koffiekuier 572 en ons lees dan vandag Openbaring 14. Nou, Openbaring 14 skets vir ons aan die een kant die wonderlike toekoms wat gelowiges het, hulle wat aan God getrou gebly het, maar aan die ander kant dan nou ook die minder goeie toekoms, die eintlik is dit 'n versagtende ding, die afgryslike toekoms van hulle wat gekies het om teen God dan nou eerder die dier in sy beeld te aanbid. En dan word die hoofstuk so in drie dele gedeel. Vers 1 tot 6 vertel vir ons hoe die lam sy volk vergader voor hom, sy kerk is eiendom. Dan vers 7 tot 13 vertel vir ons van die finale oordeel en die verlossing wat aangekondig word. En dan hoofstuk 14 tot aan die einde is van die oes wat ingesamel word. Nou, ek gaan vanoggend die drie gedeeltes so lees en elke keer na een van die perikope net 'n paar woorde daaroor met jou deel. Openbaring 14 vers 1 lees ons dan dat Johannes sê, toe het ek die lam op Sion's berg sien staan en by hom 144.000 mense met sy naam en sy vader se naam op hulle voorkoppe geskrywe. Hierdie 144.000 natuurlik weer die simboliese getal wat verwys na die ganse kerk van die Here Jesus, hulle wat getrou gebly het aan hom en wat ook gemerk is as sy eiendom dan ook. Hy sê vers 2, en ek het 'n geluid uit die hemel uit hoor kom, wat soos 'n gedruis van groot watermassa en soos die gedreun van swaar donder weer geklink het. Die geluid wat ek gehoor het, was soos die van 'n siterspelers wat op hulle siter speel. Hierdie mense sing 'n nuwe lied daar voor die troon en voor die vier lewende wesens en die ouderlinge. So die hele kerk, die ganse kerk is daar verteenwoordig, nê? Niemand anders as net hierdie 144.000 mense wat van die aarde af losgekoop is, kon hierdie lied leer nie. Dit is hulle wat nie met vrouens besoedel het nie, hulle het kuis gebly. Dit is natuurlijk weer 'n oorlogsbeeld. In daardie tyd het mans wat moes gaan oorlog voer, mans wat in 'n militêr optrede was, het hulle self onthou van enige seksuele gedrag, sodat hulle sterk kan wees en gefokus kan wees op die oorlog. So, Johannes sien eintlik in hierdie visioen, hierdie beeld van mense wat hulle self onttrek en voorberei het, dan nou vir 'n groot ding wat gaan gebeur. Dan sê hy in vers 4 se tweede deel, hulle is onder die mense uit losgekoop as eerstelinge vir God en vir die lam. Uit hulle mond het daar nooit 'n leuen gekom nie, hulle is onberispelik. Dit dui op die gedrag van hulle wat regtig was soos wat God wil gehad het, hulle moes lewe. Nou vriende, soek gesê het, hierdie 144.000 weer simbolies van die getal van die ganse kerk van die Here Jesus wat hy versamel het, wat hy nou daar by mekaar is, amper in 'n militêre gereedsheidsfront met die 24 ouderlinge en noem maar op, almal wat daarby is, eintlik net om te sê dat hulle wat God bewaar het, hulle is daar teenwoordig, die Here Jesus vergader hulle. En dan soek sê daai mooi metafoor van die mans wat eintlik kuis gebly het vir militêre aanslag, en dit sê dan ook daar in die laaste versie wat ons gelees het, dat hulle het nooit in leuen uit hulle mond uitgekom, hulle is onberispelik. So dis mense wat regtig baie getrou gebly het aan die Here Jesus in hulle geloofstryd. En dan sing hulle 'n nuwe lied as die eiendom van die lam, 'n lied wat niemand anders kon aanleer nie, daar in die teenwoordigheid van die vier lewende wesens, van die 24 ouderlinge, waarna ons natuurlik ons nou al baie oor gepraat het. En daarmee dra dit eintlik net vir ons die boodskap oor dat God in staat is om elkeen wat hy gemerk het as sy eiendom dan ook te bewaar vir die ewige heerlikheid. Dan lees ons vers 7 tot 13. Toe het ek 'n engel, toe het ek engel hoog in die lug sien vlieg. Hy het 'n goeie boodskap gehad wat vir ewig van krag bly. Hy moes dit aan die bewoners van die aarde, aan elke nasie, stam, taal en volk verkondig. En hy het met 'n harde stem uitgeroep: vrees God en gee aan hom die eer, want die tyd het aangebreek vir sy oordeel. Aanbid hom wat in die hemel en die aarde, die see en die waterbronne gemaak het. 'n Tweede engel het agter die eerste aangevlieg en uitgeroep: geval, geval het die grote Babylon wat aan al die nasies van die dwelmdrank van haar onsedelikheid laat drink het. 'n Derde engel het agter die eerste twee aangevlieg en hard uitgeroep: wie die dier in sy beeld aanbid en 'n merk op sy voorkop of sy hand aanvaar, sal van die wyn van God se toren moet drink. Dit word onverdun in die beker van sy oordeel ingeskink. In die teenwoordigheid van die heilige engele en die lam sal hy met vuur en swaal gepynig word. Die rook van hierdie pyniging styg tot in alle ewigheid op en hierdie mense het dag en nag geen rus nie. Hulle wat die dier en sy beeld aanbid en wat die merk van sy naam aanvaar. Hier het die gelowiges volharding nodig, hulle wat die gebooie van God nakom en in Jesus bly glo. Toe het ek 'n stem uit die hemel hoor sê, skryf op: geseend is die wat van nou af in die Here sterwe.
Ja, sê die Gees, hulle sal rus van hulle arbeid, want alles wat hulle gedoen het, volg hulle. Ook een baie interessante gedeelte wat ons lees hier van die drie engele wat die oordeel en die verlossing van God so opeenhopend aankondig. Waarschijnlijk met die hoop dalk dat daar nog mense is wat tot inkeer kan kom, as een mens nou wonder weet precies hoe moet dit werk. Maar die eerste engel verkondig dan nou die aanbidding van God as die skepper. Die tweede engel kom en hy sê, hy kondig eintlik die val van Babylon of Rome dan aan. Nou in 1 Petrus 5 vers 13 word Rome spesifiek ook Babylon genoem. So mens kan sê, dit gaan oor die oorheersing van die Romeinse Ryk dan nou. En die derde engel kom en verkondig die oordeel oor die ongelowiges wat in volharding in hierdie aanbidding van die dier en sy beeld dan nou daan bly volhard. En dis nogal 'n griesige prentjie wat die ongelowiges voorgehou word. Die swaal in die vuur en beeld ook hiervan, hulle moet van die onverdunde wyn drink van die oordeel wat God ingeskink het. Ons gaan nou in die volgende gedeelte ook sê, dat die ongelowiges vergelyk word met die wingerd wat ingeoes word. Maar hoe dit ook al sê, die gees roep hier dan nou as die laaste een wat te woord het, eindelijk 'n geseën bede uit van ewige rus vir gelowiges wat in die Here sterf. En vriende, ek wil dit vir my en jou vanoggend weer lees. Ons wat dalk die afgelope jaar en 'n half baie geliefdes in die dood afgegee het. Hoor meer mooi wat sê Johannes hier, wat is die visioen wat hy ontvang van die engel wat sê, geseend is die wat van nou af in die Here sterwe. Hulle sal rus van hulle arbeid, want alles wat hulle gedoen het, volg hulle. Ek en jy wat in 'n verhouding met die Here Jesus sterf, kan weet ons is geseend. Dan lees ons vers 14 tot aan die einde van die hoofstuk dan van die oes wat ingesamel word, van die oordeel. Toe het ek 'n wit wolk gesien. Op die wolk het daar iemand soos die seun van die mens gesit. Hy het 'n goue kroon op sy kop gehad en 'n skerp sekel in sy hand. 'N engel het die hemel uitgekom en hard uitgeroep na hom wat op die wolk sit. Steek die sekel in en oes, want die tyd het gekom om te oes, die aarde is ryp vir die oes. Hy wat op die wolk sit, het toe sy sekel ingesteek op die aarde en die aarde is afgeoes. Toe daar 'n ander engel uit die tempel van die hemel is uitgekom, hy het ook 'n skerp sekel gehad. Nog 'n ander engel het van die altaar se kant af gekom. Hy het mag oor die vuur gehad en het met 'n harde stem geroep na die engel wat die skerp sekel het en vir hom gesê, steek jou skerp sekel in en sny die druiwetrosse van die wingerd op die aarde af, want sy druiwe het ryp geword. Die engel het toe sy sekel op die aarde ingesteek en die wingerd op die aarde afgeoes en die oes in die groot parskuip van God se toren ingegooi. Die parskuip buitekant die stad is getrap. Uit die parskuip het daar bloed uitgekom wat tot in die tooms van die perde geraak en 1600 kilometer ver gestrek het. Nou, baie interessante beeld wat hier gebruik word. Ons het mos nou nie noodwendig die negatiewe konnotasie in enige oes nie, maar hier word die graanoes verbind met hulle wat gelowiges is, wat dan nou in die Here Jesus sterf, of wat die Here Jesus aanbid en volhard by hom, en wat hy dan nou inbring, hy self oes daardie mense. Die druiwe oes aan die ander kant is dan nou die ongelowiges wat verbind word met hierdie engel, met die skerp sekel wat afsny, en dan word dit in die druiwepas van God se toren gegooi, en daar word dan nou dit vertrap tot bloed, sê daar die laaste gedeelte van ons vers 20 ook, wat so ver eintlik strek, soos 1600 kilometer. Nou, die vertaling van 1600 kilometer, vriende, is nie helemaal korrek nie. Die Griekse woordjie wat hier gebruik word, is stadios. Nou, stadios is omtrent so 185 meter lang. So, hierdie is eintlik omtrent so 296 kilometer. Kom ons rond af en sê 300 kilometer. Maar dis nou sommer net terloops om dit te sê. Wat vat ek en jy vir oggend uit hierdie gedeeltheid? Onthou dat hierdie visioen wat Johannes gesien het, dat hy dit moet meedeel met die kerk van die Here Jesus in die besondere omstandighede waarin die vroeë kerk hulle daar onder Romeinse oorheersing bevind het, waar hulle verdruk is, waar hulle eintlik vertrap is en waar daar 'n groot appel op mense was om te sê, maar weet, los die kerk, los die Here Jesus Christus, moenie oor geloof van God worry nie, aanbid die keiser. So dis die konteks waarin Johannes hierdie gedeelte, hierdie visioen sien. So dis die oorspronklike bedoeling daarvan, om gelowiges te motiveer om eendag te bly volhard. Nou, wanneer ons dan nou op hierdie punt kom, dan moet ons vir onsself sê, dis ongelukkig dat ons op 'n manier hierdie skerp oordeel van ongelowiges raak sien,
want ons is gelowiges. Ek glo so, ek vertrou so dat jou saak met die Here reg is. Maar aan die ander kant motiveer dit ons tog ook om nie afvallig te raak nie, om regtig te bly volhard in ons verhouding met die Here Jesus self. En dan wil ek weer sê, wat 'n wonderlike gedagte is dit nie, dat die Here Jesus self die een is wat die oes inbring. Dat hy self die een is wat gelowig is, wat in hom sterwe, dat hy hulle kom haal en dat hy hulle vaderhuis toe vat, om ewig by hom te wees. Ek het gisteroggend die boodskap gekry, dat 'n ou vriendin van ons, daarvan Sishen Esmy Fouché, sy is nou Esmy Nel, dat sy oorlede is sondagnag so 3:15, maandagoggend so 3:15 se kant. Wat 'n wonderlike gedagte is dit nie, want ek weet Esmy is 'n mooi kind van die Here gewees en het in 'n nou verhouding met die Here Jesus geleef, om dan te weet, dis hy self wat haar kom haal het, wat haar kom losmaak het van haar aardse pyn en die swaarkry wat sy beleef het. En vriende, dit geld vir enige iemand wat in die Here Jesus sterf, dat ons sê, so persoon word ingebring deur Jesus self, die oes is afgehaal. Mag ek en jy vandag so leef, dat ons lewens 'n getuienis is van God se grootheid, God se almag en sy genade, wat met my as 'n sondaar mens ook bemoeienis maak. Kom ons sit so dan, bid ons saam. Here Jesus, dankie dat ons vanmôre kon lees, dat u self die oes insamel. Dat ons wat met u genade in 'n verhouding met u kan leef, en onder leiding van die Gees ook, voor God ons lewens leef elke dag, dat ons daardie stukkie vertroosting het, daardie stukkie versekering het, om te weet, u self sal ons kom haal, op u tyd, wanneer u sê die oes is gereed. En daarom, Here Jesus, is dit my gebed, dat u my sal help om so te leef, dat ek juis ander, terwyl daar nog tyd is, sal motiveer om ook in verhouding met u te leef. Dat ek ander sal aanmoedig, dat ek deur my lewe voorbeeld sal stel, van wat het beteken om in afhanklikheid van God te leef elke dag. Wil u gee, dat ons vandag so dit sal doen, dat u verheerlik word. Here Jesus, ons bid dit in u naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n lekker Dinsdag verder. Ons gaan vandag, môre en donderdag weer met ons Ooskaapse Noordesitting aan. So dis heeldag agter 'n rekenaarskerm sit en vergadering hou. Maar dis ook goed, waar gelowiges by mekaar is. Geniet jou koffie. Ons gesels dan môreoggend oor Openbaring 15, waar ons praat oor die oordeel wat op 'n manier ook onverwenbaar aanbreek in 'n mens lewe. Een of ander tyd. Ons weet dit moet gebeur. Môreoggend Openbaring 15. Geniet daai koffie en 'n mooi dag verder vir jou.